Welkom bij Podlitiek. In vandaagse episode van ons onderuitreeks gesels ons met Gerard de Beer. Hy is een offensive lineman vir die Green Bay Packers. Dat is ongelukkig nie behoorlijke Afrikaanse vertaling, denk ek, vir daar die woord nie. Nog nie. Gerard en ek was saam op school gewees en hy bly nou en speel nou vir Amerikaanse voetbal in Amerika. Baie welkom hier, Gerard. Ja, baie dankie dat ek hier kan wees. Het is lekker om jou hier te hee. Gerard, so kan jy ook vir ons een bykie vertel van jou story? Ek meen, hoe het jy gegaan van Matrix in Pretoria na Amerikaanse sportster? Wat is die groe dinge wat gebeur het en wat het ook jou besluitproces, jou denkproces gestimuleer in die opzicht? Ja, lang story kort, ek het eigenlijk met my pa oor gepraat, so paar daar terug van gesê, as ek terug op my leven kyk na 8 jaar terug, 2011 toe, so ek nooit gedink ek sou sit waar ek nou sit nie. En die groot story was, ek het met die hele atletiek, het vir my baie deure oopgemaak wat niks anders kon nie, want die atletiek het veroorzaak dat ek deur Amerika benader word vir sportbeurse om daar vir die universiteite te gaan deelneem. Wat was jou item gewees? Discus, hoofsakelik. Ek het bykie gewikstoot gedoen, maar discus was my hoof item gewees. Wereld jeugd, bronsmedaille gekry, later jaar SA rekord opgestel, en wereldbeste afstand gegooi daai jaar ook, vir my ouderdomsgroep, nie vir die seniors nie. En volgende jaar by die wereld juniors was ek ook weer derde gewees, en die jaar daarop was ek Afrika junior kampioen gewees. So, al die goeikies het vir my deure oopgemaak en vir my kans gegee om Amerika toe te gaan. Maar ek wou eers die Suid-Afrikaanse systeem probeer. Ek het gesê nee, ek gaan in Suid-Afrika bly. So, ek was tikkies toe gewees vir 6 maande, nie te min, het ek besluit om Amerika toe te gaan. Ek het gedink dis die regte besluit vir my op baie stadium om myself te ontwikkel en die sportprogram wat hulle daar aanbied. En ek het op die ouwe eind juli 2013 was ek oor gewees, maar ek het vooraf al geweet dat ek voetbal speel. En die hele story daarachter is, daar is een oukie met die naam van Magus Hand. Hy is daar in Estonia gewees, hy het discus gegooi ook, en baie goed gegooi. En hy was daar toe gewees vir atletiek na SMU, Southern Methodist University. Ja. En hy het baie goed gedoen en op die ouwe eind was hy tweede rond te piek gewees in die NFL draft naar die Cincinnati Bengals toe. En as ek dit reg het, speel hy nou vir die Indianapolis Colts. Ok, so, anyway, so sy story het my half geïnspireer om die selde ding te doen. So ek het begin vir universiteit te vraag wie sal my toelaat om voetbal te speel. En op die manier het Arizona my eigenlijk gekies. SMU het my ook genader, ek het eigenlijk een klein niggie, Simoneide Toy, wat ook soontoe was op atletiekbeurs. Maar hulle het nie een mans atletiek program nie, hulle het net een vrouwens atletiek program. En op die manier het Arizona my eigenlijk gekies, Universiteit van Arizona. Awesome, ja. Okay, so toe gaan jy deur hulle universiteitse voetbalprogram tot waar jy vandag is. So ek het, die grootste uitdaging wat ek gehad het, was die terminologie en die techniek wat ek moes aanpas. Want die posisie wat ek speel, veg baie techniek. En die terminologie was iets wat ek nog nooit gehoor het nie. As jy dink Madden is moeilik, alweer, hier is volgende vlak. Maar, en die punt is heeltemal een ander spel as rugby, wat jy hier natuurlijk bekend ja, was dus, en gespeel het. Ja, jy kan het nie vergelijk nie. Die enigste ding wat jy kan vergelijk is, dis een fysische spel, die bal is alles, en dis omtrent dit. Ja. So jy toe nou by Arizona gespeel, en toe, hoe gaan het toe nou in die proces dat jy toe nou die groot liga kan maak, as mens dit so kan stel? In Amerika is daar iets wat hulle noem die Power 5 Conferences. Nou, in Divisie 1 skole, universiteite, Divisie 1 universiteite is daar omtrent so 120, ek weet nie die precieze getal nie, en dan is daar 5 Power 5 Conferences, dis die Big 10, Big 12, SEC, ACC en die Pac-12. Ek was in die Pac-12 gewees, ons is 12 universiteite, en Arizona is een van hulle. Nou, in die Power 5 Conferences is dit die beste geleentheid vir jou om op die groot stage te kom. Want as jy by die kleine universiteite speel, dan speel jy nie teen sulke goeie competitie nie. So, dit was een goeie manier om myself bloot te stel aan goeie competitie. Maar ek het vir die eerste 2 jaar by Arizona was ek op die scout team gewees, wat beteken ek het net heeltyd gedoen wat die ander span gedoen het, basis, wat ons noem, loop team. So, jy doen, jy hardloop die plek wat die ander span doen, het gee jou kans om te ontwikkel,
En dit help ons om voor te berei vir die volgende wedstrijd. So ek het die hele tyd hier ons beste ouwens opgegaan by die universiteit. So dit het my baie help ontwikkel in die type goeie. So ek weet dit vir, normaalweg doen die ouwens dit net vir 1 jaar. Maar omdat ek so ver achterstand gehad het, was ek ongelukkig daar vir 2 jaar gewees. Nadat ek bykie van een skouderbesering ook opgedoen het in high camp. So dit het, maar ek dink het my meer uitgehelp as wat het my sleg gedoen het. Jy praat oor beserings, is dit, sou jy sê, meer een factor in die Amerikaanse voetbal as wat het byvoorbeeld in rugby is, en is dit ander type beserings, of is dit maar dieselfde type dinge wat gebeur met ons? Beserings is beserings, jy weet, val verkeerd, trap verkeerd, jy weet, ongelukkig, ACL is een groot, groot besering, want baie keer wat gebeur is, is die ouwens word achter en vastgeharkrip. Ek het al my enkel seer gemaakt omdat die ou achter my en vast, my eie running back achter my en vastgeharkrip het, want hom was nie een gat vir hom te gaan nie. So het is my reg maar die beste optie vir hom, lyk het my. Maar, ja, kyk, die beserings, hoeveelhede in die NFL is 100%. Daar is 2 keer meer beserings aangemeld elke jaar as wat daar spelers is in die NFL. So, dis verskrikkelijk. Dit is 2 beserings per speler. Ja, en as jy kyk, dit is nou nie noodwendig die einde van jou seisoen type besering soos ACL nie, maar gewrig besering, enkel besering, sulke goed wat jy dalk 1 week of 2 uit die spel uit gaan haal of so ietsie. En daai goeders word aangemeld 2 keer meer as wat daar spelers is. So dis hoekom die NFL is soveel anders as enige ander sport in Amerika soos baseball en basketbal, want hulle geld word gewaarborg. En die NFL sal nooit dit ooit kan doen nie, want ons beserings risiko is net te hoog. Nou, Gerard, sê my, toe jy nou klaar is by Arizona State, dit was Arizona State, waar was dit? Arizona? Universiteit van Arizona, daar is my aardsvijand. Hoe is die state in Arizona State? Dit is ons rivalry. So, toe jy nou van daar af gegaan het, toe word jy, verdel ek ook het vir ons luisteraars wat nie weet precies hoe die proces werk nie, so jy is toe nou na die groot liga toe, jy is toe na die Buffalo Bills toe, hoe die skuif gewerk? Ja, so hoe die proces werk is, na 3 jaar op universiteit, kan jy vir iemand sê, okay, ek is reg, ek wil in die draft ingaan, maar meeste mense wat bykie, vat bykie langer, dit is een handvol oukies wat vroeg genoeg kan uitkom, wat goed genoeg is om dit te kan doen. So in elk geval, so ek was, okay, so kom ek verduidelik eers dit, op universiteit kry jy 4 jaar wat jy mag deelneem, nee? So, maar jy krijg 5 jaar wat hulle noem een redshirt jaar. Dis basis 1 jaar wat jy of beseer is of ontwikkelingsjaar of die type ding. So in my eerste jaar het ek geredshirt, wat beteken ek het niks geweet nie, daar is nie manier wat ek kan speel nie. En die volgende jaar was ek weer op die scouting geweest, maar ek het 1 jaar gebrand, omdat ek net 5 jaar klok het. Toe my 3de jaar het ek begin speel en ek het die laaste 4 games van die jaar het ek gestart. Die volgende jaar het ek gestart, maar ek het baie beserings gehad. Ek het 8 games gestart, waarvan ek 3 aan die einde gemis het as gevolg van een gedeeltelike geskeerde quad tendon. Hoeveel games is aan die seisoen gewees? 12 in die normale seisoen. 9 is conference play, so 9 speel jy in die Pac-12. 3 van hulle speel jy buiten die Pac-12, en dis gewoonlik aan die begin van die jaar. Is nie vir allemaal so nie, maar meeste van die tyd. En dan speel jy, as jy 6 wedstrijde of meer wen, dan het jy moontlikheid om 13 wedstrijd te speel in 'n bowl game. En dan as jy in die top is, dan speel jy na die tyd in die nationale playoffs. So daar is 4 spanne wat deurgaan. Daar is 'n semi-finaal en dan die finaal vir die nationale kampioenskap. So anyway, so dan is my 5 jaar het ek opgespeel. Dan moet jy na die draft toe gaan. Of jy nou op universiteit wil bly of nie, dit maak nie saak nie. In die tyd is jou klok op. So dan wat gebeur is, of jy word gedraft, of jy word nie gedraft nie. Ek was nie gedraft nie. Met ander woorde, ek was 'n undrafted free agent, is die woorde wat hulle gebruik, UFA. En dan, wat dan gebeur is ek kan kies na wat die span toe ek wil gaan. So as jy gedraft word, hy span die regte tot jou, maar omdat ek nie gedraft was nie, kan ek kies na die beste geleentheid toe, wat ek en my agent dink is die beste geleentheid vir my om suksesvol te wees. So toe is ek na die Buffalo Bills toe, en om eerlik toe is, hulle het vir my bietjie moeilik gemaakt, omdat ek net 7 plays gehad in die pre-season. So wat gebeur is jy het afseisoen oefening, sodra die draft voorbij was, dan het jy rookie minicamp, en ons het daar begin met, kom ons sê, so rondom die 10de Mei se kant, daai naweek. Dit gaan gewoonlik oor Moedersdag. En dan is jy daar tot en met einde Junie.
En toe het ek teruggekom, toe is ek einde juli weer terug. En dan begin wat hulle noem camp. So jy het 2 weke waar jy net oefen teen jou eie ouens. En dan gaan jy in pre-season in. So pre-season, dan speel jy 4 wedstryde minimum. Wat jy teen teen spanne speel is basis soos opwarm games wat jy speel. En gewoonlik, jy weet, jy speel nie baie nie, want die starters word meer voorberei vir daai wedstryde. So vooral die derde, so die eerste wedstryd speel die starters omtrent 2 series of so. Wat beteken die offense gaan in en dan as jy nie skoor nie, dan skop jy die bal, as jy skoor, dan is jou defense in wat jy skop dan af. So hulle gaan omtrent so 2 series in en dan gaan die backups in. En hulle het baie lang gespeel daai wedstryd. Ons het verwag om meer speelkans te kry, maar ek het 7 plays gehad. Dit was dit gewees. Tweede wedstryd, dan speel die starters omtrent 1/4 toe die backups die res van die game gespeel. Derde wedstryd speel die starters omtrent so 3/4 van die wedstryd en dan die backups speel die res. So ek het nie verwag om in game 2 of 3 enigszins te speel. Die game 4 is waar almal hulle bench leeg maak. Dan verwag jy omtrent 1/2 te speel, want die starters speel glad in daai wedstryd nie. Toe het ons glad nie gejol daai wedstryd nie. So ek was bietjie in moeilikheid gewees, want ek het 7 plays gehad my hele pre-season lang. Wat beteken, dis my CV. So ek kon nie na enige ander span toe gaan en sê, dis hoe ek speel, lyk ek beter as enigiemand wat jy het nie. En wat toe gebeur is, die Buffalo Bills teken my op die practice squad. So jy het 'n 53-man roster. In die afseisoen het jy 90. Wanneer die seisoen begin, moet jy dit afskuif na 53 toe. Dan kan ek 10 bysit op die practice squad. So die practice squad is basies om diepte te skep vir die span. Jy kan mense ontwikkel of wat ook al. Maar dis teen 1/4 van die prys wat dit kos om op die active roster te wees. So dis 'n manier vir die span om geld te spaar terwyl hulle ekstra mense het. Okay? Maar enige iemand kan enige tyd van die practice squad optel as hulle sou wou. Maar dis nog steeds jou keus om te gaan as jy wil. En die Buffalo Bills het my toe laat gaan na die eerste week. En om dit net eenvoudig te maak, jy het die 53-man roster, defensive end het seer gekry, hulle moet hom op die 53-man hou. Hulle kan hom nie op IR, wat injury reserve sit nie, as hulle dit doen, kan hulle nie kyk of hy reg is om te speel nie. So, hulle hou hom op die 53-man, hulle fire a defensive tackle, hulle sit 'n extra defensive end in geval hy ou nie kan speel nie, en toe fire hulle my en hulle sit 'n defensive tackle op die practice squad. So, toe is die roster min of meer gebalanceer, okay? Toe het ek nou nie enig iets om myself mee te adverteer vir die volgende, jy weet, vir die res van die seisoen nie. So ek was binne 5 weke was ek na 6 verskillende spanne toe gewees, wat hulle jou deur 'n fisiese oefening sit en kyk hoe jy beweeg en jy weet, is jy eksplosief, is jy vinnig, is jy sterk, daai tipe ding. Ek was eintlik by 5 spanne in 3 weke gewees, so ek het baie rondgevlieg en rondgereis, maar nie een van die, kyk, aan die begin van die seisoen maak baie van die spanne kortlys, in geval iemand beseer as hy sê, okay, ek wil hier jou hê. En die Green Bay Packers was een van hulle gewees, maar ek was vir 11 weke sonder 'n job gewees op baie stadium. En hoe dit werk is in die NFL, jy word betaal per week wat jy aktief is. So dis nie enigiets wat jy teken, word nie gewaarborg nie. So, en dan toe ek week 13 het ek geteken by die Green Bay Packers, toe hulle my 2 keer inbring. Hulle wou seker maak ek het geoefen en fokus gebly wat ek alwees gedoen het en toe, ja. Verskriklik. Ja. Okay, so as ons dalk so bietjie kan aanbeweeg, natuurlik ongelooflik interessant te hoor hoe die sport funksioneer en so aan, maar ek dink die idee van Amerika is iets wat ons baie op TV sien. Ons kyk natuurlik al die Amerikaanse reeks, ons luister Amerikaanse musiek, maar vir jou wat nou daar is en wat fisies dit kan sien en kan ervaar, wat is dit wat jy sou sê jy geleer het van die Amerikaanse kultuur? Wat soort tipe mense is dit? Hoe gaan hulle met mekaar om? Jy weet, is dit, wat is die dinge wat vir hulle belangrik is en so amper kan stel? As jy vir ons so bietjie iets daarvan kan vertel? Ja, kyk, ek was ongelukkig by universiteit gewees waar daar baie mense van Californië afgekom het. En ek sê dit met eintlik 'n bietjie van 'n swaar hart, want jy weet, dit is, ek het baie mense ontmoet wat ongelooflike sout van die aarde tipe mense is, maar ek het baie mense ontmoet wat die presies teenoorgestelde is, iemand wat sou voorkom as een van jou goeie vriende en dan die meeste moeilikheid maak agter jou rug vir jou, verstaan? En dit is iets wat ek geleer het, jy weet, en dit het eintlik my vertroue in mense ongelooflik gestuit. En dit was een van my grootste ervaringe vroeg al gewees. Ek bedoel, die een nou sê vir my,
jy weet, gaan praat met hierdie ou. Ek sê, hoekom, hoekom kan jy nie net vir my sê? Ek sê, gaan praat met hom. So vir een of ander rede kon hierdie ou nie vir my die probleem gee nie. Ek moes met iemand anders praat daaroor. So, dit is 'n lang story gewees en baie goeters wat al gebeur het, wat my geleer het om meer bewust te wees van goeters om my en wie wat doen. En terselfde tyd het ek agtergekom dat Amerikaners is baie vinnig om aan te beweeg van mense af. Ek het nog dieselfde pelle wat ek gehad het op skool. Jy weet, ek weet ek was nou nie op universiteit gewees nie, maar dieselfde ouens waarop ek op skool was, is die ouens wat die rest van my lewe eintlik saam met my deurgekom het. En dis pelle van laerskool af ook, verstaan. So nie net deur hoërskool nie. En dis net nie 'n ding vir hulle nie. So hulle beweeg soort van maar aan, jy weet, iemand was deel van die lewe en dan gaan iemand net aan. Is dit so? Ek sou nie sê dis vir almal so nie. Ek kan nie so vir algemeen nie, maar vir 'n groter gedeelte van wat ek agtergekom het, jy weet, ek het probeer uitreik na een van die ouens toe en gevra, jy weet, hoe gaan het met jou daar en alles, 3 ouens het my geïgnoreer. Jy weet, ek ben net incheck op hulle, hoe gaan het met hulle proces en alles, en een ou het vir my boodskap teruggestuur van die 4. Nou gaan het, sê my, as jy nou daar in Amerika sit en jy sit in Green Bay en is nog bietjie koud en jy weet, jy mis die sonnige Suid-Afrika, wat sê goed wat jy, as jy nou daar is, kyk, jy is nou hier, jy keer nou lekker in Suid-Afrika en jy is hier tot middel maart, het jy gesê. Ja. Maar wat mis jy wanneer jy daar is? Wat mis jy van Suid-Afrika? Kijk, die grootste gevoel van huiswees is die mense om jou. So as my familie daar is dit ook vir my lekker, want en jy hoef nie altyd iets te sê nie. Jy kan net in stilte rondom mekaar sit, maar jy weet, daar is nie daai gevoel van veiligheid tussen jou mense. Jy weet, daar is nie oordeel nie, daar is nie dit of dat nie. En dis my die ding wat ek die meeste mis. En dan die ander ding is natuurlik Malva en Vla. En kyk, jy kan poeier Vla maak totdat jy blou is in die gezicht, maar het gaan nie dieselfde pro as Ultramel nie. So dis die kos is, ek voel ons kos proe ryker. Meer smaak daarna en sulke goedjies, maar een ding wat ek sal sê, die Amerikaners beter doen as ons is actually vleis. Geloof dit of nie? Nee, dis interessant. Die hoeveelheid verskeidenheid wat hulle het, is net belaglik. Ietsie wat, ek meen, ons het nou so 'n bietjie van die lichaam, so klein bietjie daarover gepraat, maar, en ek verstaan, dit is 'n komplekse kwestie om oor te praat, maar as jy nou so sê, weet, die gedachte van geloof in Amerika is altyd iets wat my baie interessant is. Hierdie kom ek dit sê, is want ek weet, in Brittannië is al meer as 50% mense wat eintlik nie assosieer met geloof of so nie. Is dit iets wat jy sou dink, jy op 'n differentiasie kan sit, of dink jy, dit is moeilik om te kan sê, hulle, Amerikaanse mense funksioneer op 'n sekere manier met geloof. Is daar opmerklike goed wat jy kan sê, hierdie is die manier hoe die mense omgaan? Of? Maar ek weet, dit verskil ook seker van byvoorbeeld Arizona tot Minnesota, waar Green Bay is. Ek bedoel, dis 2 groot verskillende state wat heeltemal anders te funksioneer. Ja, kyk, Green Bay is in Wisconsin. Ach, in Wisconsin, ja, Minnesota, nie, excuse. Maar, kyk, dis moeilik om een ding te sê, wat ons kyk van hulle, en hulle idee van geloof is anders, net soos wat hulle idee van goeie maniere is anders as ons. En ek bedoel, so dit is moeilik om net een ding neer te lê, maar wat ek ervaar het is, baie mense is ekstreem tot op 'n punt waar het vir my half ongemaklik was om te assosieer met hulle. Want hulle het gesê, ek kan nie saam met vriende gaan keer laat in die aand nie, want daar is net moeilikheid wat daar gebeur. Ek sê, ek sit net op 'n bank gesels met pelle, maar oké. Okay. So jy weet, hulle sê niks goed gebeur na 2 uur nie, en ek stem redelik saam daarmee, maar ek bedoel, jy gaan soek nie vir moeilikheid. Ja, as baie tyd is 9 uur en 2 uur. Ja, ek bedoel, so ja, die type story, so iets, hulle wou my 2de keer gedoop het, vir een of ander rede, ek kon dit nie rarig verstaan nie, so half hulle sê born again, maar ek dink, so elke keer as jy sondig, moet jy weer gedoop word, so verstaan dit, ek het nie vir my helemaal sin gemaakt na jylle story nie, en sulke goedjies, en dan die hoeveelheid verskeidenheid van geloof wat daar in Amerika is ook groot. Ek het in Suid-Afrika nog nooit gehoor van mormone, totdat ek in Amerika daar aangekom het nie, en ek weet nie of ek net die blootgestel was daar aan of wat nie, maar ek is seker ons het 'n paar in Suid-Afrika, maar ek weet nie van veel wat ek al mee te doen gekry het nie, totdat ek in Amerika gekom het, en jy weet, dit was 'n helemaal ander klas van geloof, en daar's soveel, daar's der duisende afstammelinge van Christendom, en waar een mens verskil, hierdie kant van die Bybel, daai ou verskil daai kant. En ek het eendag op kampus geloop, en die ou sê vir my, kan ek 5 minute van jou tyd vat? Ek sê, ja, ek is nie haastig nie, wat is dit? Hy sê, gaan jy kerk toe? Ek sê, ja, hoekom? Hy sê, wat 'n dag gaan jy? Ek sê, ek gaan op 'n Sondag soos die rest van die mense. Hy sê, want dan aanbid jy vir Satan. Ek sê, askies? As jy kerk, ek kyk hom so in sy oë, hy sê, okay, so ek gaan kerk toe op 'n Sondag, en dan bid ek vir Satan. Hy sê, ja, ek sê,
Hoekom? Hy sê, die oorspronklike Sabbatdag was op die Saterdag gewees, is later waar die Grieke of die, wie ook al dit geskuif na Sondag toe. Ek sê, okay, goed, en? Hy sê, well, jy moet die Sabbatdag hou. So ek sê, okay, wat maak het saak as Sondag dag 1 is en Saterdag is dag 7 of Maandag dag 1 en Sondag dag 7? Het maak nie vir my een verskil. Nee, jy weet, die Sabbatdag is die Sabbatdag, ongeacht, maar as ek op een Sondag kerk toe gaan, beteken het nie, ek kan bid vir Satan nie. So ek het naderhand, het ek ook bykie huiverigheid. Dit is drastisch, en ek het bykie huiverigheid in sy stem ek gehoord, hy het my sê, die derde keer wat ek om weer vraag. Toe sê, ja, so, dit is ek een vreemde goeie zame, ek al ek denk die feit dat die amper 2 meter lang is, jy weet, en hierdie ouwe stintien en nie so groot, sy het ook soke gehaald, jy weet, sy nie die derde keer vir hom sê, hoor jy so verduidelik gewee, ja, dan raak het interessant. Ja, ek weet nie of dit te kort aan geduld was of wat nie, maar. Moet wees. Nou, Gerard, sê my, jou plannen nou vir die toekomst, jy is nou, wanneer begin die seisoen hierdie jaar? So, kyk, ek is nou hier in Zuid-Afrika tot so middel maartse kant toe en dan gaan ek terugvlieg vir my meisje gaan keir aan Tucson, Arizona waar ek op die universiteit was en dan gaan ek oorgaan weer terug Green Bay, Wisconsin toe waar ons dan ons afseisoen program begin en ons het nou een nieuwe hoofafrigter hulle het ongelukkig die vorige een laat gaan en dit is ook een gedeelte van die besigheid maar so ons het 2 extra weke in die afseisoen, normaalweg sal eers middel april begin. Excuse, maar dit gee my kans om en weet aan te pas by die nuwe systeem wat hulle verwag en al die goedjies. So en dan gaan ek daar wees tot so einde juni weer en dan kom ek weer terug, my pa se 60ste en dan gaan ek weer terug gaan vir camp. En dan begin die hele proces weer van vooraf, pre-season en alles, en dan moet ek net seker maak, die groot ding vir my is, ek moet seker maak, ek is een beter speler elke jaar as ek teruggaan, en dit sal my help om 'n plek te kry op die span, want as jy pre-season speel, dan speel jy vir 31 ander spanne, nie net die een span waarop jy is nie, jy speel vir al 32 in die NFL, want as jy goed genoeg is om iemand uit te speel op 'n ander span, dan sal hulle jou inbring. Nou, en ek net bykie wat ek... Excuse, ja, en jou vraag te antwoord, die seisoen begin so, begin September uit, en dan hardloop het tot einde December toe. Dat is eindelijk maar kort, dus wat, hoeveel wedstrijde, 15 totale, 16 totale wedstrijde in 17 weke, so jy in 1 afweek. Okay. Nou, net so bykie interessant oor Green Bay, kijk, dat is allerhande goed, wat interessant is, die feit dat het is een nie winsgevende organisatie, wat Green Bay bestuur, een van die enigste spanne, denk ek, in die NFL wil het doen. Maar dat is ook een vrek goeie span, die Green Bay Packers het, ek denk behalve nou vir die vorige 2 jaar, elke liewe jaar vir soos 15 jaar lang die uitklop rond is, die playoffs gemaakt. Hoe is dit vir jou om by so groot, is een groot span, is een goeie span, is dit vir jou lekker om daar te wees, is dit anderste as wat jou tyd by die Buffalo Bills bijvoorbeeld was? Kijk, ek het een quarterback wat Aaron Rodgers. Ja, wat in die Hall of Fame gegaan en net om ouds soos dit te sien is nogal ongelooflik vir my net te ervaar, jy weet hoe hy functioneer en hoe hy dinge benader en hy vaar het nie te ernstig op nie, maar maak geen fout nie, hy weet sy goed links tot rechts, ek bedoel van die eerste bladsy tot die laaste bladsy verstaan hy alles wat gebeur op die veld en dit is vir my nogal awesome om te sien en dit is moeilik vir my om tot by die vlak te kom want ek verstaan ook nie die quarterbackse terminologie nie verstaan, maar ek wil, dit is hoe ek enig wil wees, ek wil alles so goed verstaan, dat ek weet precies wat allemaal doen. En dit vat baie studiewerk om dit te doen, maar om deel te wees van so'n organisatie, ons is die oudste span in die NFL op hierdie stadium, ons vier 100 seisoene, laas jaar, was ons 100ste seisoen gewees, en dit is ongelooflik om deel te wees van so'n type traditie, so'n type, jy weet, omgeving. Die stadion wat hulle het, is al uitverkoop, sedert die 1950s of 60s, elke liewe wedstrijd wat hulle gespeel het van daai jare af, so, ek bedoel, dit is ongelooflik om dit te sien. Net om deel te wees daarvan is een groot voorreg. As jy in die oggend opstaan en jy weet, vandag is nou dag wat jy moet gaan, wat is dit wat jy motiveer? Wat is dit wat jou drijf en in die gang hou? Kijk, ek het altyd nog groot motivering gehad, net omdat ek my doel wat ek wil bereik. Maar die ding wat my nou deesdae begin motiveer het is, die 11 weke wat ek sonder 'n job gesit het, wat gaan ek doen om dit te voorkom? En ek het eintlik, ek sal julle wys hierso, op myself in sy agtergrond, 1 September 2018, 18 minute oor 9, jy was nie goed genoeg gewees nie, so wat gaan jy nou daan doen? Ja, dat is awesome. Dit was die dag wat ek laat gaan is dier die Buffalo Bills
wat ek nie die 53 man roster gemaak het nie. En toe moes jy aan die gang kom. Precies. So elke oggend as ek wakker word, dan lees ek hierdie boodskap die eerste ding. En dan weet ek, wel, gaan ek eerder by die huis sit sonder 'n job, of gaan ek seker maak, ek vat vandag aan met volle stoom. En daar's baie ander dinge wat ek kan doen om my motivering ook hoog te hou. Jy slaap goed en jy eet goed. En jy maak seker jy is gehydreer. Daai drie goed sal jou houding soveel verbeter. Jy sal soveel meer positief uitkom aan die ander kant. Hmm. Nou, ek gaan net die laaste punt ook. Vraag ons net bietjie, terwijl jy nou daar is, dis nou in die middel van die, wel, nie in die middel van die seisoen, maar jy is nou besig, jy is by die span. Hoe lyk 'n gewone dag vir julle? Wat doen julle? Hoe laat staan julle op? Hoe lyk dit? Kyk, al die dae verskil. Gebaseer op watter dag het is en hoe laat jy die seisoen is en so. Maar kom ons sê maar gewone camp skedule. Daai is 13 ure daag. So ek sal 6 uur die oggend begin en dan maak ons 7 uur klaar. En dit is van dit sluit etes in en sulke goedjies, maar 6 uur die oggend moet ek begin gym. Ek begin bietjie vroeër anders maak ek nie klaar met my program nie, want ek verkies om bietjie stadiger deur die gym program te gaan. Ek wil dit nie afjaag nie. So ek is al so kwart voor 6 as ek klaar in die gym. Dan het ons, ek praat nou net van die Buffalo Bills camp, ek ken nie ander op hierdie stadium nie. Dan het ons deurgegaan tot en met so 7 uur die aand met vergaderings en alles. Dan het ons so bybelstudie gehad aan die einde tot en met so 8 uur, kwart oor 8 se kant. En so realisties gewys het ek kwart voor 6 my dag begin en ek het kwart oor 8 eers afgesluit met die hele ding. So dit is verskrikkelijk 'n lang dag in camp en jy doen dit vir 6 dae van die week. Jy het een dag af. So jy tel, jy moet een dag af hê binne 'n 7 dae periode. So jy mag nie meer as 6 dae in 'n ry so 'n tipe program hê nie, maar die groot ding was om aan te pas daarbey is nie die fisiese vereistes nie, maar die emosionele vereistes wat dit veg. En maar as jy in seisoen kom is dit daar 'n bietjie korter, maar jy moet baie meer selfstudie doen. So ek sal elke oggend is ek so 6 uur in. En dan is ons so 4 uur klaar gewees op die lang dag. Dis woensdag en donderdag gewees. Vrydag is ek so 7 uur, weer 6 uur in. En dan maak ons so 3 uur klaar, so 9 uur. Is nie so bad nie. En dan saterdag was die kort dag gewees, want is die dag wat jy travel. Sondag speel ons die wedstrijd. Maandag is ook kort, jy kom in, jy het die gym sessie, jy kyk film, dan is jy klaar. Dinsdag is technisch jou afdag, maar jy moet nog steeds jou selfstudie doen en dan het jy jou optionele gym sessie wat jy kan inset, so dat jy dit nie die volgende dag hoef te doen nie. So, gaan dat nou net, waar kan luisteraars na jou gaan kyk, waar kan jy jou volg, as jy op Twitter, waar kan jy een bietjie meer van jou lees en uitvind? Ja, Twitter, Instagram, ek is op al twee daarvan, my handle is debeer67. So ek kan my daar gaan volg en my daar vang en ek sit baie van my goedjies op. Partykeer probeer ek bietjie snaaksies, maar dit werk nie altyd so goed uit nie. En dan die ander keer sit ek net goedjies op van die voetbal en so en my vordering en dan baie keer dan sit ek ook goedjies op van hoe ek nie suksesvol was nie. En dis maar eintlik meer belangrik is om oop en bloot te wees van nie net alles wat jy goed doen nie, maar die dinge wat jou bietjie sleg maak ook, want mense sit goed op sosiale media wat net, jy weet, dit lyk maanskyn en rose, maar mense vergeet die harde werk wat daarin ingaan. En dit is my belangrik dat jy ook die ondergang sien soveel as wat jy die sukses sien. Ja, dit is waar, nee, mense skep hier die valse, perfecte lewe vir hulle self op sosiale media, maar as jy die mense ken en jy weet, dit is nie eintlik wat hulle lewe is nie. Ja, precies. Dit is teleurstellend, so mens moet eerlik wees oor daai gedagte. Ja. Nee, 100%. So is, ek weet, Gerard, ek kan net van my ervaring praat, dat ek weet, in Suid-Afrika, daar is baie mense wat jou volg, daar is baie Suid-Afrikaners wat jou back en ek dink is vir hulle lekker om een Suid-Afrikaner te sien en een Afrikaner te sien wat in die buitenland goed doen en so suksesvol is. En ek dink, allemaal wens jou alle voorspoed en sterkte toe. Ek seker, jy gaan hierdie boodskap op jou foon gaan jou drijf en jy gaan alles bereik wat jy wil bereik. Baie dankie dat jy hier was vandag, ons waardeer het verskrikkelijk baie. Nee, baie dankie vir jou en ek wil vir die mense wat my ook volg sê, baie dankie, wat beteken baie vir my ook. En allemaal wat vir my boodskap stuur, ek probeer soveel as moontlik mense antwoord. So, as enig iemand wil uitreik of enige soeits, net wel gesels, dis reg ook. Right, awesome. Dankie. Gerard, baie dankie vir jou as luisteraar. Dankie dat jy saamgeluister in vandag se interessante politieke, politiek. Dit is nie noodwendig so baie politiek gewees nie, maar lekker politieke onderhoud episode. Jy kan asseblief vir die gesprek voorsit. Volg vir Gerard op sy sosiale media. Bespreek het in die kommentaar afdeling van Marula Media. Volg vir politiek op Twitter, op Facebook, op Instagram. En dan los ons 'n resensie op iTunes of op SoundCloud. Ons waardeer jou tyd ongelooflik baie.